hier kom het ding. Is daar iemand in die gehoor wat al weet? My girl in the middle. Die iemand die pas nie is. Claire Johnson. Like me, she'll spill again. In a shabby little hut. No picky. Ek het met die trein gery. You make me feel like that. Wat? En as jy dink jy moet nog gaan. Wonderlik. Daal jou maar.